Baie welkom. Hierdie sendingverhaal is geneem van adventistmission.org. Vandag se opskrif is Bou geloof steen vir steen vir 12 April 2025. Skole speel 'n belangrike rol in die oordra van noodsaaklike kennis aan kinders en dit vul die opvoeding wat hulle by die huis ontvang aan. Ouers is op soek na die beste skole wat nie net kwaliteit onderrig bied nie, maar ook help met die ontwikkeling van karakter vir hulle kinders. New Earth Kleuterskool, geleë op die kampus van Myanmar Union Adventist Seminary, dien die plaaslike gemeenskap. Al het die skool al verskeie kere moes trek weens 'n gebrek aan permanente fasiliteite, is hulle tans gehuisves in 'n paar kamers van die nuwe meisieskoshuis. Tog kies die ouers, beide Adventiste en nie-Adventiste, hierdie kleuterskool bo ander skole in die omgewing. Die liefde wat die ouers vir hierdie skool het, spruit uit die waardes wat hier in die klaskamer geleer en geleef word. Elke dag begin met gebed en daar is oggendaanbidding waar die kinders geestelike liedjies sing en Bybelverse aanleer. Hulle vou hulle hande, maak hulle oë toe en dan praat hulle met God. 'n Eenvoudige maar kosbare deel van die dag. Benewens die uitstekende onderrig is die veiligheid van die kinders 'n topprioriteit vir New Earth Kleuterskool en die personeel werk voortdurend daaraan om dit te verbeter. In vergelyking met ander skole is hulle fasiliteite egter in 'n swak toestand, iets wat hulle deeglik besef. Na jare van gebed en geloofsaksies is daar egter hoop. New Earth Kleuterskool gaan uiteindelik hulle eie gebou kry. Die personeel sien hierdie skool as 'n geleentheid vir evangelisasie. Hulle glo dat hulle die evangelie in die harte van die kinders kan saai en terselfdertyd die adventboodskap aan hulle ouers kan oordra. Die kinders word met liefde en sorg behandel, sodat hulle veilig voel en sodat die ouer vertroue in die skool het. Hierdie vertroue gee die geleentheid om ook die evangelie met hulle ouers te deel. Wat die kinders by die skool leer, die liedjies wat hulle sing, die aktiwiteite waaraan hulle deelneem, deel hulle ook met hulle ouers wanneer hulle huis toe gaan. Op hierdie manier versprei die liefde van Jesus ook na die gesin. Gedurende hierdie kwartaal sal 'n gedeelte van die 13de Sabbatoffer gebruik word om 'n skoolgebou vir New Earth Kleuterskool in Myanmar op te rig. Bid asseblief vir hierdie projek sodat dit as 'n sentrum van invloed kan dien vir die liefde van God. Nie net vir die kinders nie, maar ook vir hulle ouers. Baie dankie vir jou ondersteuning vir die 13de Sabbatoffer. Liefde en groete van my, Marlena Nel.